6 redes om karnivoor reg te doen. Insulien moet regtig daal. Maagsuur en vertering moet herstel. Kry genoeg vette in, die regte vetpersentasies. Eet die regte karnivoor kos. Alle karnivoor kos is nie dieselfde nie. Vyftens, kry die inflammasie uit jou liggaam uit deur eerstens die regte speserye te gebruik en tweedens die regte tipe karnivoor kos te doen en ook die regte hoeveelhede persentasies vet tot proteïene te eet. Absoluut essensieel om dit reg te kry. Zestens, kry ondersteuning. Dis waar ek inkom. Ek kan jou help met vetpersentasies, porsiegroottes, wat se speserye, wat se elektrolyte, hoeveel proteïene, hoeveel vette, bordgrootte en so meer. Wat se karnivoorprodukte is reg in jou spesifieke situasie, want daar's nie net 'n cookie cutter metode van karnivoor nie. Ek sien dit te veel waar mense 'n karnivoor doen op 'n cookie cutter manier en dan maak hulle nie 'n sukses nie. Jy het ondersteuning nodig in baie gevalle. Sommige mense kry dit reg alleen, ander het ondersteuning nodig. En ons het ook die mindset bootcamps. Mindset is die helfte van die storie. Baie, baie belangrik. En dan het ons ook opvoedkundige bootcamps. Ons doen juis nou Sondag die inflammasie bootcamp. Inflammasie, dit is nou Mindset Recap 9, die Woensdag gedeelte is die inflammasie bootcamp. So, WhatsApp my nommer is in die bio. Karnivoor Keto Word Coaching, dit werk. As jy karnivoor reg doen.